In die 1950s was die kampioenvrou swemmer Florence Chadwick. Sy was die eerste vrou wat die Engelse kanaal deurgeswem het. Albei kante toe. Sy het rekords opgestel. Gaan Google gerus haar prestasies. Dis nogal indrukwekkend. Ongelukkig was een van haar swemdoelwitte onsuksesvol. Hoekom? Want sy het sig op haar einddoelwit verloor. Letterlik. Op 4 Julie 1952 staan Florence Chadwick op die oewer van die Santa Catalina eiland. Net so onder die 34 kilometer weg was die Kaliforniese kus waarin sy sou swem, in ijsige water. Die mis was so dig, dat sy nie die bote rondom haar kon sien nie. Na meer as 15 ure in die water, het sy gevra om uit die water te kom. Haar ma en africhter het haar sterk aangemoedig om nie op te gee nie. Hulle het besef dat die kus baie naby moes wees, maar Florence kon weens die mistigheid dit nie sien nie en het opgegee. Raai hoe naby was sy aan haar einddoel? 800 meter. So naby en tog so ver. Toe sy dit besef, het sy hartseer uitgeroep, as ek net die eindpunt kon sien, sou ek dit gemaak het. In Hebreërs 12 vers 1 tot 3 moedig die skrywer Christene aan om nie op te gee nie. Ja, die lewenswater is koud. Ja, dis mistig. Ja, jou spiere kramp en pyn. Ja, jy het finansiële probleme. Jou huwelik is gebreek. Jou kind luister nie vir jou nie. Jou geliefde is oorlede. Jy het jou werk verloor. Jy het 'n kroniese siekte. Ja, jy worstel met gewoonte sondes. Jy kry swaar, wat ook al. Hierdie dinge maak 'n mens moeg in die wedloop van die lewe. Dit is so. Daarom wil 'n mens opgee. Maar opgee is nie 'n opsie volgens die woord van God nie. Dit moedig my en jou eerder aan om met volharding te hardloop of dan nou te swem volgens ons beeld, die oog gefestig op Jesus. Hou hom voor oë, dan sal jy nie geestelik moeg word en uitsak nie oor ons. Glo my, ek verstaan dat 'n mens moeg raak, negatief raak. Daar kom momente in Christenese lewens dat ons wil ophou glo en die Here vertrou. Tye wat ons uitsak in die geloofsreis en al meer tuis begin bly en minder die Here dien. Dit sal jammer wees as ons 800 meter weg van die wenstreep stop, terwyl die eindpunt, Jesus, so naby was. Ek weet daar is bejaardes wat nou luister, wat baie oud is en wat wag om dood te gaan om by geliefdes te wees en ewig te gaan rus. As dit jy is, wil ek jou aanmoedig, soos Florence Chadwick se ma en africhter, om jou in te span en jou alles te gee. Soos Paulus self gesê het, span jou in om die wenstreep oor te steek. Hou jou oë op Jesus, vestig jou oë op hom, fokus. Jy wil nie soos Chadwick eendag teleurgesteld uitroep, as ek net die eindpunt kon sien, sou ek dit gemaak het. Die Bybel wys helder en duidelik, die kuslyn van die hemel is naby. Here, help my, ek is net 'n mens, swak, beperk in my kragte, help my om te volhard tot die einde. Ek wil klaarmaak, gee my nuwe krag, maak u self klaar wat u in my begin het. Amen.